I am speaking. I'm still here in Lentegeur at the barber. In fact, I can see that guy at the back of the and hair designer lady here as well. What is your name, my dear? I'm Joan. Joan. Ooh, jy sê dit so met 'n style. I'm Joan. Woo! Maar as jy in 'n moody maandag inkom, dan sê jy, "Ek is Joan, man, moenie vir my vra nie." Dis maar net so. Lovely. Now, are you a stylist? What do you do? Stylist. Okay. So, do you style everyone's hair? What is the most popular hairstyle that you kind of styling now? Spikes. Are everyone into spikes now at the moment? Yes, they are. Okay, and what happened a couple of years ago? What was the, I mean, wat, you must got the Whitney and dan almal die ander, what was the most popular styles? I think bob. Yeah, because you can use like an iron and flat it with the iron. Not like the iron you used to use years ago, wat jy die ei moet uitlaat, lekker uitbrand en dan moet jy uitflat, dan moet jy die hare uitflat. Wat die bruinpapier, dat wat jy stryk is daar steam jy die hare stryk. Maar het van die hare nie soms losgebreek ook nie? Nooit. Maar weet jy nooit na 'n tyd as jou hare miskien loskom nie? Ja, jy kan voel as dit loskom, maar net 'n treatment kom vat. Okay. Nou jy weet natuurlik van die show, it's called my show, it's called The Plain Truth. Het kom nou af die 16de November hier in Spine Road Auditorium, né? Gaan u kom, kan u miskien vir ons 'n paar styles kom wys daar? Ja, ek sal kom. Nou hoeveel mense gaan u saambring? Daar sien. Ag, Ag mense, en as hulle almal, as hulle is nie pensioners nie, né? Nee, niks pensie, ek skat nie. Okay, so hulle betaal volprys. Nou fantasties. Nou sê vir my, gebruik u GHD nog? Is GHD nog in? Ja, ek lyk het, ek het dit nooit gelyk nie, maar is kwaai. En die swirlkous, weet jy swirlkous nog uit? Nee, maar mens 'n lemoensakkie vat. 'n Lemoensakkie, is die lemoensakkie nou in? Ja. Weet jy lemoensakkie nou vir die hare? Oh, nou fantasties. En 'n silk doekie, daai is 'n flat GHD doekie, flat. 'n Silk doekie is 'n GHD. Sit jy dit almal saam op of separate? Nee, dis dit almal saam op. Dit sit almal saam op. Nou sê vir my, het jy al miskien hare gehad wat hier in die plek wat jou hare miskien so 'n probleem is dat jy die persoon moet afsit? Baie kere kry ons daai probleem. Nou wat is die main probleem van mense? Kyk hulle net nie na hulle hare nie. Lei hulle lyk sy hare was nie. Hulle lyk nie hare was nie. En wat nog? En hulle hoef nie meer so te loop nie, want as Brazilian straightness, as Brazilian treatment, so hulle kan mooi lyk. Hulle hoef nie meer met kroeskoppe te loop nie. Okay, so kroes is nie meer in nie, jy kan nou Brazilian ook wees. Exactly. Kry jy miskien mense wat hier inkom, hulle hare word gedoen en as hulle uitloop, hulle ingekom as colored, maar as hulle uitloop as hulle Brazilian? Ek kry dit altyd. My uncle sê altyd vir my ek maak miracles. So jy maak miracles, so mense kom in as normal mense, hulle uitloop as hulle Brazilian. As hulle Brazilian. Ek het nog nooit 'n Brazilian colored gesien nie. Ja, so sy is nou net te laat. As 10 minute terug 'n Brazilian colored hier. Nou fantasties, en is die baie Chinese mense hier? Ons het 'n klomp, ja. Maar praat hulle colored al? Nee, hulle kan nie eens yes of no sê nie. Oh, okay. Nou fantasties. Nou sê vir my, die mense wat hierso is in Mitchells Plain, is die lekker mense? Die meeste, almal van hulle is eintlik lekker mense, ja. Kry jy miskien van daai mense wat so uitrafel na tyd? Ja, veral hierso. Op 'n So, nou, ek expect hulle 'n miracle, maar hulle wil nie geld uitgee om 'n miracle te kry nie. Oh, I see. So wat jy eintlik vra is hulle inkom, hulle eers te betaal. Nie eers te betaal nie. Hulle moet sê as hulle sê hulle moet 'n straight nou vat of hulle moet relax vat. Hulle moet hulle dit mos vat nie. Hulle wil 'n was en 'n blou hê. En as jy gesê is R50, dan vra hulle, wat wil sy Makka toe gaan met my R50? Okay. Maar dankie vir jou tyd en ons hoop om vir julle te sien en die mense het 'n lekker tyd se wat is as hy werk hy ook hierso? Ja, hy is 'n sweeper, hy is 'n floor manager. As hy die floor kom Konara? Konara. Geef vir my, hy is die floor, dis die floor manager by die plek. Wat is die plek se naam? By Avalon, nee, is hy die floor manager? Yes. En hoe het hy die job gekry? Hulle het my kon laat roep daar wat ek gewerk het daar by die steen. Ah, was jy broker gewees? Okay, nou fantasties. Nou voel jy daarom het help jou in 'n sense om jouself op te bou as 'n werker? Ja. Ek Het sy miskien ooit daar, wanneer hulle verstaan hulle sê sy is die sweeper. Het sy al miskien hare gevee? Hy is die floor manager, thank you. Het sy miskien as die floor manager miskien al hare gevee al wat miskien nog lewendig is? Nee. Het sy nog nooit hare gevee wat miskien na jou toe kom, sy vee die hare, loop die hare weer terug? Daai is as die wind het waai. O, as hy die wind het waai. Okay, so sy kry nooit miskien as so mense wat sê hulle hare is miskien sy het die hare of gesny en alles en dan sê die ou, ek wil dit, hy sê wat ek wil geheer het nie. Ja. Gebeur hy baie? Sy kry baie soort mense, ja. Wat sê Klein veel, ek wil my hare so hê, maar okay, nou het ons miskien nie hy type of hair wat vir hy style nie. As hulle uitloop, sê hulle, "Here, ek wil nie my hare so gesit met hy se style wat hulle gevra het." Okay. So dan wil hulle dit nie terug hê, maar jy moet jou hare weer op en terug. Baie keer hy gekry. As dit is vir die extensions in. Dan sit julle extensions in. Nou hoe te hel loop sy met sy wil as so mense sê die stuk is afgesny, maar dan extend jy dit maar net weer Met die human hè. Met human. Ja, nou, hy is interessant. So as julle hier is en julle wil julle hare laat oordoen en julle wil extend, miskien pere hare hierso en miskien kudu hare op die ander kant. Kom in en kyk na jou hare en daai man sal jou help, die floor manager, hulle sal vir jou almal help hierso. Die floor manager, hulle sal combination van julle wil gee. Of as dit nie werk nie, julle kan ook even met 'n nat waslap. Ek kan my hare met 'n nat waslap. So ek het nie daai probleem nie. Kry julle miskien mense wat soos van die African community wat die weave, hulle noem dit mos die weave, né? Weaves, ja. Nou wat soort 'n weave kry julle? Sy kry die human hair weave, ek kry sy die plastic een en nou baie van hulle kom hier in en wil hulle die hare miskien flat iron. Nou begin sy nou sien dit krimp op as dit plastic het ding as sy in die tyd, maar dit is die human hair nie. Sy hulle nie maar hulle het dit dan gedoen hè, en ook as hulle dit dan geflat iron. So as jy plastic hare het en sy wil dit flat iron hier, die result kan mos wees dat jou hare kan mos melt, jou duf kan melt. Dit krimp op in het mins op Yes. binne toe. So jou hare mins potassium binne toe in jou kop. Binne trek binne toe wat mins in. So jy voel eintlik soos 'n stuk plastic as jy uitkom. Exactly. En jy kan nie vir hulle recycle nie. Nee, sy kan nie recycle nie. Dit is interessante nuus. En ek hoop we gaan dit alles explore by my show op die 16de November by Spine Road Auditorium. Stiek uit. Moenie plastic. Bring steile hare, moenie plastic because ons wil nie hierdie plek moet afbrand nie. So die show is die 16 November by Spine Road Auditorium, Mitchells Plain. As begin 8 o'clock, my dear. You can book your tickets at any ShopRite, any shop here, Computicket. You come out and we will explain, we give you the whole rigmarole of what's happening in Mitchells Plain. So as jou hare nie reg is nie, bring jou eie hare. We will demonstrate it for you. Pensioners get a discount, a R60 vir pensioners. En vir normal mense wat nog nie pensioners age gereach het nie, is dit maar net 80 bucks. So ek sien vir julle almal daar. Thank you very much.